Hallo, welkom by Farmspace. Reg, ons is by die Droughtmaster Eerste Nasionale veiling. Ek staan met Marius Barkhuizen. Ons vat jou gou deur hierdie diere hierso. Wat jy kan kry, wat jy kan verwag en waarna jy kan uitsien. Of jy sê die man het uitgeslaan hierso. As ek net kyk, hierso die eerste billetjie wat my staan. Fris, breed, dik. Ons het hier so 'n bal en wat hierdie draagmaters kan en hulle sit vleis aan. Maar kom ons hoor by Marius, wat dink hy van die diere wat die man ons aangebring het? Marius, hoe gaan dit? Goed om jou tenus. Nee, baie goed, dankie. Goed, eerste Droughtmaster Nasionale veiling, groot opgewondenheid. Blijkbaar die manne gisteraand baie opgewonde hier aangekom. Lekker saam gekuier. Algemeen die diere wat hier aangekom het, die diere wat môre op die veiling is, wat is jou gevoel die eerste standaard van hierdie veiling? Tenus, nee, ek dink dit is baie goed en soos jy sê, hier is baie groot opgewondenheid. Hier is regtig baie goeie kwaliteit diere. Hier is 'n klompie stoetbulle, verseker stoetbulle in die wat hier vertoon word en hier is uitstaande vroulike diere, ja. Dit is die Droughtmaster se kans nou om naam te wys wat hulle kan doen. As nie geregistreerde ras kan hulle nou wys en bulle soos hierdie ene wys ons die rasdraaflys. Ja, definitief as jy na die bul kyk, hy het 'n sterk kop. Baie goed op sy voorbene, baie goed op sy rug, baie goeie diepte van lyf, baie goeie skede. Bul wat vleis dra, baie goeie haarkwaliteit. Nee, ek dink 'n baie goeie bul, ja. Ja, en so gaan ons anders hier kyk, hier is ons nog bom, maar die lê nou plat. Nog 'n pragtige bul hierso van Bouma Genetics 2039. Jy sien weer daai glad van haar, sterk oor die rug. Pragtige skeer. Ek dink dit is iets wat ek wil eers keer sien. Ongelooflik baie mooi gebalanseerde billetjie op 2039. Ja, tennis en ek dink wat vir die ras uitstaande is die lengte van lyf wat ons in ons diere het. Ou kan sien hierdie bul het verskriklik baie goeie lengte van lyf en hy's nog steeds sterk op sy rug, goed op sy lengte. En 'n bul wat vleis dra, soos jy sê, 'n bul met baie goeie skede opening, goeie testes en 'n bul met baie goeie been. Ja, en op haar lengte verloor hy glad nie agter nie. Nee. Agter is nog steeds baie vol in die binne en buite duie. Nee, verseker teen as jy hom van agter af kyk, hy's breed is in sy sitbene. En soos ons sê, hy's goed geval in sy binne en buite duie. Ek dink 'n bitter goeie bul. En daai tipe skroot om onttrek wat mense wil sien, hè. Nee, definitief. So kyk, hier's so 'n paar versies deur kyk. Nou die vroulike diere, wat is jou idee van die vroulike diere hier op die Nationals uit? Kom met ons. Kyk, hier is nog 'n sterk bul. Hier is by lot 8. Jy sien ons lekker breed oor die rug. Kyk, hy sit been tot heupbeen verhouding. Staan hier by die slim mense. Jy kan sien Simon wat dit hier so gesels. Gaan hier so net gou draai. Nee, so weet draai nie. Mense kan jy soms op die kamera sien hoe mooi wig sy is. Eintlik ongelooflik. Nee, dis uitstaande vers. Tenus is weer eens kyk na die lengte van lyf. Kyk hoe diep is hy. Wys vir ons die wig wat ons wil hê. Kyk die vleis wat sy dra. En ten spyte van dit nog steeds die vroulikheid. Baie goeie eierontwikkeling. Ook goed in die binne en buite duie. Ek dink uitstaande vers. Ek dink een van die beste verse wat ek in 'n lang tyd gesien het. Moeilik kyk om foute waar te kry. Sy naalvel is perfek. Baie mooi. Goeie skoon onderlyn, sy het goeie been. Ek dink uitstaande vers, ja. Hier sou dan 'n bietjie aangaan. Hier sou skyn ons trek. Natuurlik is die manne altyd goed in die kalf, lyk altyd mooi so pakkie. En dan kan jy natuurlik sien hoe die klomp teel en hulle met mekaar lyk. Ja, weer eens is 'n vroulike koetjie wat vir ons genoeg lende van lyf het en kyk sy teel, 'n mooi kalf by haar. En nee wat, ek dink die Droughtmaster is op die regte pad. Reg. Hier is natuurlik nog 'n bom. As jy ons weer daai gladde haar en dit is amper, dis die teken van die ras, is hierdie gladde haar. Ja, hulle het baie goeie haarkwaliteit tenus en dan weer eens kyk na die vleis wat die bulle dra, kyk hy goeie skeer is, kyk die testes en die bulle het baie goeie been. As jy kyk na die koeie hierso, weer pragtige koeies wat jy sien. Regtig pragtig, kyk die balans, dit is ongelooflik vir my wat ek sien in die draad, maar die balans wat ek sien. Ja, dit is my baie lekker om te sien. Ja, hulle is goed in mekaar gesit tenus. Hulle is goed agter die blaaie en soos jy sê, hulle is baie goed in balans. En die koeie wys vir ons die vroulikheid en die diepte van lyf wat ons wil hê. Hier is ons net so vinnig deurstap die mense wys natuurlik soos dit daar van ons presies wys. Lekker sy water drink. Maar dit is oor die algemeen die as ons so deur kyk, dit is die standaard van die veiling en dit is ongelooflik. Ag, daar so kom stap bietjie hierso. Hierso. Dis kyk dan tot 18. Dis weer daai pragtige wig, daai vroulikheid en dan kyk jy na daai spene perfek geplaas. Ja, nee, definitief Tinus. Kyk weer eens, kyk hoe goed is sy in balans. Sy het baie goeie breedte. Sy wys nog vir ons haar vroulikheid. Sy's goed op haar bene. Sy het baie goeie diepte van lyf.
kyk die lente waarvan ons al gepraat het, kyk die skoonheid op haar onderlyn, kyk die eier en spientjies, ek dink dis 'n uitstaande vers ook, ja. Ek kyk na die helling van die soetbeen na die heetbeen. Dis uit, die val wat ons daar wil hê is reg. Is perfek, dit is regtig wat mense wil sien. En daai baie mooi eiertjie wat daar begin ontwikkel. Dis vir skoon naalvel onder. En dit is so vroeg in 'n ras. Is dit nogal belangrik om dit van die begin af reg te kry. Nee, definitief tieners, ek dink as ons sulke vroulike diere kan teel, is ons verseker op die regte pad. Ou kan na hierdie vers ook kyk. Kyk, hierso net so omdraai, ons is stompie 2. Twee mooie diere saam gebring. Kyk die breedte. Kyk jy net weer daai breedte sy agter en hoe mooi sy wig. Ja, jy kan ons sommer so met die maklik met die oog vang. Dis hy, wat soos ek sê daai breedte tussen die oë, die breë bek en dan saam met dit loop breedte reg deur. En nee, wat is ek dink hier's uitstaande diere. Met verskillende rasse. As jy moet kyk na die ras oor die algemeen, vir sy eerste jaar, hy is nou eintlik jonk. Hy is al 10 jaar in land, maar hy is nog redelik jonk. Baie ouens wat opteel F1s, F2s, F3s. Maar as jy na hierdie diere kyk, lyk dit nie soos 'n jonger ras nie. Dit lyk of die ouens al lank besig is. Nee, definitief tieners, en ons het vanoggend 'n raadsvergadering gehou en die ras het iets soos 33% gegroei van laas jaar tot nou toe. So daar's 'n geweldige groei, daar's baie belangstelling in die ras. Ek sien redelik mense ook en daar's heelwat mense wat wil aansluit, so daar's groot opgewondenheid in die ras. En soos ons sê, die kwaliteit en goed is klaar daar. Ons kan van hier af kan ons net nog beter en nog beter hê. Ek dink het mooi gesê, dis nie net nog 'n rooi ras nie. Dit bring regtig iets anders aan die mark toe en die ouens kom maar kyk. Nee, definitief tieners, as jy sien die erfdwang op hulle op die veld hou, die koeie wat vir ons vrugbaar is, wat kalf, wat elke jaar kalf, wat vir ons 'n goeie kalf speen. En nee, dit gaan baie goed, dankie. Marius, sterkte. Ek weet dit is nog 'n groot werk wat vir jou voorlê. Maar ek dink die manne maak dit vir jou maklik as hulle sulke diere na nasionale veiling toe bring. Nee, definitief, en dit is 'n voorreg om deel te wees van hierdie span en hierdie familie en ons sien groot dinge vir die ras vorentoe, ja. As hy hierso van die Droughtmaster aan vir die Droughtmaster veiling, maak seker jy sluit môre 11:00 aan hier in Parys as jy nie kan wees nie. Meerkat online auctions, maak seker jy druk op plan. Druk hom sommer dat hy so hop. Maar maak seker jy mis nie uit op hierdie ongelooflike ras nie. En die mense is lief vir die ras en hy's besig om naam te maak. Ek dink hulle is bitter besig. Ek moet raai, gaan hulle voor die einde van die jaar by die 100 teler draai. Maar kom ons kyk hoe raai ek. Sien jou môre hierso in Parys.